Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Sondag, die 29ste Oktober 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel die rapport net kortliks. Die voorblad van die rapport. Bera plakkaat binne. Vat 4. Koalisie. Bokke se historiese sege wys vir kinders alles is moontlik. Bok rapport, kyk wie kry 10 uit 10. Op die kruin van wereldrugby, nadat hulle gisteraand in 'n nat Parys die eerste span wit geword het wat rugby se wêreldbeker kroon 4 keer wen deur Nieu-Seeland se magtige All Blacks met die kleinste wenmarge moontlik ooit te verslaan. Die Bokke was met 12 en oor 11 baas, oor 'n kiwi-span, wat vir meer as 50 minute, sonder hulle kaptein Sam Kane, moes wegkom, nadat hy met 'n rooi kaart gestraf is, vir 'n kopstamp met Jesse Kriel. Maar die All Blacks, se hardnekkigheid, is in hulle DS vasgestempel, en die feit dat hulle met 14 man moes klaarkom, was uiteindelik genoeg motivering, dat hulle so byna steeds die kroon gebyt het. Hulle het die enigste 3 van die wedstryd gedruk, en self vanoggend lang trane huil oor die 2 stelskoppe, 'n doelskop deur Richie Mahunga en 'n strafdoel deur Jordy Barrett wat nie Teken getref het nie. Welgedaan Springbokke, die hele Suid-Afrika is trots op julle. In hulle uur van nood, swaar gewapende insurgente hulle in Mosambiek gejag het, is hulle versaak. Nou eis hulle dat die Franse energiereus Total tot verantwoording geroep word weens sy beweerde pligsversuim in die bloedige week in maart 2021. Ons het gedink ons kan op Total as een van die grootste energievervaardigers ter wêreld staat maak, maar ons lewens was duidelik te goedkoop. So vertel Nick Alexander wat 52 jaar oud is van Johannesburg. Hy is een van die nagenoeg 150 subkontrakteurs wat vir hulle lewe moes vlug toe ekstremistiese rebelle op die dorpie Palma toegesak het. Die noodleningsorganisasie Gift of the Givers staan gereed om 'n mediese span met minstens 50 tot 100 hoogs gespesialiseerde trauma-spesialiste en chirurge in die Gaza-strook te ontplooi sodra dit moontlik is om toegang tot hierdie gebied te kry, so Dr. Imtiaz Suleiman, hoof van Gift of Givers, die naweek aan die Sondagkoerant gesê. Suleiman sê die organisasie hoop ook om sagte speelgoed vir getraumatiseerde kinders in die Gaza-strook in te samel. Afriforum beskuldige TikToker van crime and injury en laster nadat sy volgens die organisasie 3 jong mense valslik van rasisme beskuldig het. Afriforum se private vervolgingseenheid het 'n strafregtelike klagte teen Majulo Matlanga ingedien oor 'n reeks plasings op sosiale media. Die vervolgingseenheid verteenwoordiger Ries Lopez, 20 jaar oud is, Milan Kruger, 20 jaar oud, en Jude Fraser Grant. Matlanga het inskrywings op sosiale media gemaak, waarin sy die jong mense daarvan beskuldig het, dat hulle rasisties opgetree het, teenoor haar en haar familie, terwyl hulle op 'n uitstappie by die Gold Reef City was. Dit was 'n dubbele slag vir Anel Besuidenhout, wat 51 jaar oud is, van Stilbaai in die Weskaap, toe borskanker in 2020 by haar gediagnoseer is, kort nadat sy haar werk verloor het. 3 jaar later is die kanker in remissie, maar sy stry steeds om geld in te samel vir duur lewensreddende medikasie, nie net vir haarself nie, maar ook vir ander vroue in die land. Fase 3 triple positiewe borskanker is by Besuidenhout gediagnoseer. Sy moes 'n mastektomie en limfklierverwydering ondergaan. Haar 25-jarige seun is in 'n skadu van die man wat hy was voor daardie man in Julie toe lede van die polisie se BBP-eenheid hom uit sy Volkswagen Polo gesleep het en wreed aangeraand het. So sê Belinda Fischer oor Wogan, 25 jaar oud, haar seun, 'n leer-infanterist wat in Julie vanjaar op N1 in Johannesburg die lede van die polisie se BBP-eenheid uit sy Volkswagen Polo gesleep en aangeraand is. Die waarde van siviele eise teen die polisie die afgelope dekade met 511% gestyg. Op die oomblik as haar eise te waarde van 108 miljard rand hangende meer as die polisie se hele 102 miljard rand begroting vir die huidige boekjaar.
Die syfers toon polisielede tree onregmatig op. Dit is belastingbetalers se geld wat vir hierdie eise betaal. Die lede word nie aanspreeklik gehou nie. Die ANC gaan uiteindelik met dissiplinêre stappe teen Dr. Nkosasana Lamini Zuma begin nadat sy verlede Desember 'n opdrag van die party veronagsaam het om nie vir president Cyril Ramaphosa in 'n staat van beskuldiging te plaas nie. Argentiniese Australiese gebore breier Michael Chaka het vir die tweede agtereenvolgende week te velde getrek teen die wedstrydbeamptes se hantering van wedstryde waar nie Pumas betrokke was. Engeland het Vrydag aand 'n verbeterde terugvegpoging van Argentinië in die tweede helfte afgeweer. Die Suid-Afrikaanse rugbyunie het tans geen planne om Jacques Nienaber se pos as hoofafrigter van die Springbokke te adverteer nie. Rassie Erasmus sal as die direkteur van rugby vereis Nienaber se take moet oorneem tot daar 'n finale besluit geneem word oor of dit enigins vorentoe nodig is om die pos te adverteer. Geen haas bestaan tans om die pos in die nabye toekoms ook te vul nie. Erasmus is tot 2025 deur Saro gekontrakteer. Al het Nienaber as hoofafrigter hoë agting geniet van al sy spelers en uitstekende werk verrig, het Erasmus steeds, soos die geval van 2018 af, die laaste sê gehad wat aspekte soos spankeuses en taktiek betref. Suid-Afrika se Brad Binder van Red Bull KTM het Saterdag in Boerinam en Thailand weer gewys hoekom hy een van die vaardigste, mees beskeie en gewildste renjaars in MotoGP is. Binder, wat nie 'n tikkie selfvoldaanheid uitstraal nie, was heel tevrede met sy tweede plek in die Thailandse MotoGP se blitsren. Die haaie se ellende op hulle oorseese toer het voortgeduur toe hulle gisteraand met 13:34 het nie gebuig het teen Leinster in Dublin. Dit was boonop teen Leinster se span sonder 14 van hulle Ierlandse spelers wat aan die Wereldbeker toernooi in Frankryk deelgeneem het. Leinster wag natuurlik ook nog op die aankoms van hulle nuwe afrigter, die Springbok breier Jacques Nienaber. Die Stormers het Wallace Scarlets Saterdag op die spreekwoordelike drafstap in hulle VRK wedstryd in die Danie Cruyff Stadion in Stellenbosch geklop. John Dobson se span met minder as 'n halfuur tyd verstreke, hulle bonuspunt 3 gekry in die oorwinning van 52-7. Die enigste vraag is hoe duur die pryse is wat die Stormers daarvoor op gaan betaal, nadat hulle buitesenter eister Ronel vermoedelik harsingskudding opgedoen het. Baie geluk aan die Stormers se oorwinning. Die Leeus het Saterdag aand op 'n koel en bewolkte aand in die Skotse hoofstad met 'n enkele punt sy VRK wedstryd teen Edinburgh verloor. Tuisspan was rustyd met 7-6 voor en het met 17-16 gewen. Dit is die Skotse span se eerste oorwinning oor die span van Johannesburg. Geluk aan Edinburgh. En gisteraand 2300 uur het baie Suid-Afrikaanse rugbyliefhebbers seker nie meer vingernaals oorgehad nie, maar elkeen van hulle sal vir jou sê, die laaste 3 weke van uitklop rugby was elke sinieteg en oomblik werd. Sia Kolisie vir die tweede agtereenvolgende keer die Web Ellis trofee omhoog kon hou. Die Bokke het gisteraand hulle aardsvyande, die magtige All Blacks van Nieu-Seeland, met 12-11 geklop om vir die vierde keer as wereldkampioene gekroon te word. Op pad na gister se enorme eindstryd het die Springbokke ook nalbyt seëgis van een enkele punt behaal teen Frankryk in die kwart eindronde en teen Engeland in die half wedstryd. Om die waarheid te sê, in hulle opmars na 'n rekordvierde wereldbeker titel moes Kolisie en Kie in verjaarse toernooi met 5 van die 6 topspanne van wêreld rugby se ranglys afreken. Dat hulle desnie teenstaande daarom kon slaag om gister nie weer die Web Ellis trofee omhoog te hou nie, maar die eerste bokspan in die geskiedenis geword het, wat agter die volgende titels kon verower, spreek boekdele van die karakter van hierdie span. Weer eens, baie geluk aan ons bokspan. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel for You, jy kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak, hulle sal jou voertuigse registrasie namens jou behartig. Dis half van dag, onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename sonderdag vir julle en baie geluk weer eens
aan die Springbokke met die webhelles trofee. Julle is eisters.